Môre geliefde, welkom op hierdie bewolkte, lyk na reën Sondagoggend. Ons het die laaste paar weke stilgestaan by verskillende aspekte van ons Christelike lewe. Verskillende eienskappe, dit wat God van ons vra, dit wat hy wil hê ek en jy gehoorsaam moet wees. En dit was nie altyd lekker om dit te hoor nie. Dit was dalk moeilik, verwarrend. En dit laat 'n mens wonder, is daar dan nie een van hierdie eienskappe wat so bietjie belangriker as die ander is nie? En dan lees ons vanmôre in die Ou Testament en ons gaan kyk na die profeet Amos. En kom ons kyk wat sê die Here hier deur Amos vir sy volk. Hy praat hard met hulle. Sy volk is ontrou aan hom. Die Assiriese ryk is hier op hulle grense. En hulle is benoud, hulle is bekommerd. Maar hulle soek nie hulle hulp by die Here nie. Hulle gaan eerder na die ander heidennasies toe en is bereid om hulle slawe te word as hulle hulle maar net sal help teen hierdie land wat hulle wil inneem. En dan kom Amos na hulle toe. God stuur hom. Hy kom nie met 'n baie positiewe boodskap nie. Gaan lees hierdie brief van hom. Dis 'n veroordelingsboek. Maar dan sê die Here, ten spyte van al hierdie dinge, ten spyte van julle ontrouheid, ten spyte van die feit dat julle my nie wil ken nie. Ja, so sê die Here vir die huis van Israel. Soek my, dan sal julle leef. Vorige vertaling sê, vra na my wil, dan sal julle lewe. Hy moes hulle vertel dat as hulle nie hier gehoorsaam nie, die oordeel van God hulle binnekort sou tref. En dan sê die Here, maar daar is een manier. Die enigste manier waarop ek en jy ook die rampe in ons eie lewe kan afwend. Die rampe in ons huwelik, die rampe in ons verhoudings. En hierdie oplossing is nie ingewikkeld soos van hierdie aspekte wat ons in hierdie week of twee behandel het nie. Nee, dis eenvoudig. Vra net, wat wil die Here? Moenie jou eie kop volg nie. Soek in alles, in 'n groot afhanklikheid, die wil van jou Heer, van die Here, en rig jou lewe daarop. Moenie kompromieë aangaan nie. Dan, sê die Here, sal jy leef. Jesus, groot bo almal, sterke verlosser, magtige Heer en Heiland, Immanuel. God is met ons, reddende Here, lewende woord. Here, nie meer twyfel, vreugde en blydskap, lewe in oorvloed gee U, Immanuel. God is met ons, reddende Here, lewende woord. Here Jesus, ek weet ek kan nie my eie lewe regryk nie. Hou dan die hand oor my. Ek soek na U wil vir my lewe. Praat, Here, en ek sal gehoorsaam. Amen. Mag jy saam met my geliefde 'n wonderlike dag hê.